Ek sit hier voor en kyk so oor die gehoor en ek sien dit so donker daar by julle, soos in 'n fliekhuis. En skielik gaan my gedagtes terug. Gadiel sê net toe ons in matriek was op Sedavin. En dit was so donker in die gehoor, so ons dan baie nader aan die skoner geslag kon gesit het. Maar dit was so helder daglig waar ons kerk gegaan het. En dan het my pa ook nog so oog gegooi. Ja, kom ons praat oor lekkerder dinge in die lewe. 'n Pad het nog altyd vir my 'n bekoring gehad. Dis vir julle ook, hou julle van 'n pad. Veral as dit iewers in die woestyn is, of tussen mopani en doringbome. Ek soek altyd 'n pad in my landskapfotografie, want jou oog loop met 'n pad tot op 'n plek waar die fokuspunt is. Afdraai grondpaadjies in die Kruger Wildtuin. Dit trek my soos 'n magneet, want ek is 'n baie nuuskierige mens. Ek wil weet wat om daai draai dalk vir jou wag. Ekskuus tog, nou moet ek sê, soms gaan soek ons die fokuspunt ander kan die bilte, oor die berge. Kiewit kan julle boekdele vertel. En dan is dit wanneer jy maklik op afdwaalpaaie kan wegraak. As dit egter gaan oor die pad van die lewe, dan is daar baie meer betrokke as net fotografie en avontuur. Want dit is so belangrik dat ons op die regte pad in die lewe onsself bevind. Want soos ons vanoggend gesê het, dit bepaal ons eindbestemming en ook ons lewensvreugde terwyl ons reis. En is seker daarom dat Jeremia 6 vers 16, die bekende woorde wat ons van kleins af gehoor het, waar hy sê, so sê die Here, staan by die kruispaaie. Staan by die kruispaaie en kyk en vra na die ou paaie, vra watter die pad die beste is en loop dit, dan sal julle rus vind. Dis die pad van die Here, die pad wat die beste is. In vandag se lewe kan ons nie klaarkom sonder GPS-stelsel wat ons in staat stel om die regte koers te kies nie, is dit nie? As ek sonder een moes gewees het hierdie week in Pretoria, sou ek baie deelik verdwaal het. Wikipedia verduidelik vir my, ek het 'n bietjie gaan kyk wat sê hy van die GPS, en hy sê dis die globale posisioneringsstelsel, is ek reg? 'n konstellasie van 33 satelliete, interessant, wat syne uitstuur, die hele tyd, wat deur 'n GPS-ontvanger op aarde ontvang word. En hierdie inligting word deur die GPS-ontvanger verwerk, om dan die posisie daarvan aan te dui of te bereken. Nou, toe ons vroeër hierdie jaar, ek en Kiewit by ons kinders in Amerika gaan kuier het, ons oudste dogter bly net aan die kant Atlanta, hulle het getrek uit Ierland uit, ons seun bly aan die kant Sacramento in Californië. Sien ek, toe ek die eerste maal saam met my seun gaan ry, hulle het sulke groot ingeboude skerms, lyk soos 'n klein huis-TV, hier langs die stuurwiel. Nou blykbaar is die nuwe voertuie hier in Suid-Afrika dieselfde. Ek weet nie, want hoe sou ek weet? My en Kiewit se rygoed kry ons nog vintage afslag op die lisensie, so ons ken hierdie nuwe goed nie. Nou Heinrich bly met sy vrou Christie en 3 seuns so uur se ry aan die kant Sacramento. Ek moet dan vir julle byvoeg, net vir Kiewit se onthaalwe. Ons het in Januarie 'n tweelingseentjies ryker geword as klein kinders. So ek kon haar nie vasmaak met 'n spantou of niks om haar hier te hou nie, en ons het toe gaan kuier. Sy kon nie wag om die tweelingseentjies te kon sien en vashou nie. Eli en Emmett
En Ouboet kon nie wag vir die groot voorreg om hulle op my skoot te sit en hulle daar in die vreemde aan die Here toe te wy nie. Onvergeetlike oomblikke in 'n mens se lewe, oomblikke wat jou ryk maak. En een van hulle motors, Heinrich se een voertuig, is 'n elektriese voertuig. En dis of jy voor in 'n stuurkajuit gaan sit. Nou ek sê nie vir hom veel nie, want dan gee mens partymal jou onkunde te kenne. Maar voor jy ry, hoor ek sê eenvoudig vir Siri waarheen hy wil gaan. En die dui dan vir jou op die verskillende roetes op die skerm aan hier voor jou. Dit wys die afstand, die tydsduur, die verkeersknope, alternatiewe roetes, winkelsentrums, motorhawens, omtrent alles onder die son behalwe jou bloedgroep. En as jy lus is om 'n fliek of om 'n dokumentêre program op pad werk toe te kyk, skakel jy eenvoudig die motor oor na autopilot. Dan kom daar so blou lig op die groot skerm en jy kan rustig agteroor sit en vergeet van die verkeersopeenhoping om jou. GPS sal met al sy sagte en harde waarde, sal al die nodige doen om jou by jou verlangde bestemming te bring. Onthou, ons sit op die een groot snelweg met 6 paaie en hier kom 'n motor by ons verby, sit die ou met sy koerant en lees. Terwyl ons in Amerika was, het hy vir ons 'n paar dae toe na Lake Tahoe toe geweet. Party van julle was seker al daar. Die pragtigste plek met die mooiste natuur skoon waaraan 'n mens kan dink. Skoon water, strome, wat ek lanklaas hier by ons gesien het. En terwyl Heinrich bestuur, het ek met kinderlike belangstelling ons roete met al die nodige inligting op die skerm gevolg. Soos 'n speelgoedwinkel, wat 'n plaasseun vir die eerste maal ervaar. Ek het ook glad nie skuldig gevoel, toe die begeerduiwel aan my hartsnare kom pluk nie. Want ek gaan nou vir julle iets sê wat ek glo julle nie geweet het nie. In Amerika geld die moenie afgunstig raak op iemand anders se besittings nie vir Suid-Afrikaners nie. Ons is vrygestel daarvan. So as julle gaan, moenie skuldig voel daaroor nie. En terwyl ons op een van hierdie hoofroetes ry, sien Kiewiet langs die rivier oor die pragtigste woude hierdie groot wit Amerikaanse huis. Omring met groen bome en lowergroen grasperke, praat van Suid-Afrikaners wat afgunstig raak. Dis pragtig, sê sy, en draai haar kop soos Lot se vrou. Sê nou, dit was ons huis, my ou ding. Nou die my ou ding waarna sy verwys is natuurlik Heinrich se pa, wat ook al vintage afslag weens sy ouderdom kry. Maar, sê Heinrich, kom ons kyk of die huis te koop is en wat sy koopprys is, as hy te koop is. En die motor word na autopilot oorgeskakel, sodat Heinrich kan knoppies druk op die skerm. Nou moet ek vir julle sê, my geloof in autopilot loop nog op krikke. En so met my oë op die pad voor ons heel fyn dopgehou. En dit was nie lankie. Toe pryk dieselfde wit huis op die skerm voor ons. En daar staan for sale. Kiewiet raak opgewonde. Julle het al nog nie gesien as sy opgewonde raak nie. Toe sy die huis se prys sien. My ou ding, dis nie baie nie. Dis 'n winskoop en dit sê boonop or nearest offer. En ek sien die oë blink, soos die dag, toe ek soos 'n bidspringkaan op my knie voor die kroon Kiewiet gaan staan het. Ek sê, maal dit met 20, my vrou.
toe verander Kiewiet se droomhuis ook in 'n soutpilaar. Ek onthou die dae toe ons nooit sonder 'n padkaart in die motor gery het nie. Onthou julle daardie dae? Op my fotografiese ekspedisies in die vreemde het ons derentyd die padkaart geraadpleeg om die beste roete te kies en die spesifieke afstande te bekom, maar ten spyte van die padkaart het ons soms verdwaal en in doodlooppaaie beland, vasgesit. Kiewiet het nogal heel dikwels sonder genade en kopskuddend haar misnoë met haar avontuurman se ontdekkingsreise duidelik te kenne gegee. Toe het ek naderhand geleer, liefste vrou, weet jy wat sê die mense, die slim mense van 'n avonturier en ontdekkingsreise? Hulle sê, luister mooi, avonturiers het 'n voorliefde om onbekende gebiede te ontdek. En hulle ingesteldheid word gekenmerk deur nuuskierigheid, moed en veerkragtigheid in die aangesig van teëspoed. En om die avontuurlustige gees te omhels, kan lei tot onvergeetlike ervarings, selfontdekking en 'n baie breër perspektief op die lewe. En dis nie al nie, Kiewiet. Iemand het ook gesê, it feels good to be lost in the right direction. Maar by Kiewiet was alles behalwe feeling good. Nuuskierigheid het ook altyd 'n verskoning, my man. Onvergeetlike ervarings se voet. Julle van Herstens is net die dorslandtrekkers. Probleem met jou avontuurlustige gees is ons sit nou ver van eers en baie naby aan nêrens. Sorry Kiewiet, ek kan nie help nie. Hier is 'n stemmetjie wat altyd vir my bly sê, cover the earth before it covers you. Nou Kiewiet het die jare al baie skiesdrukkies op ons verdwaalpaaie tussen ver van eers en naby nêrens gekry. En dan het die verkenningstog van vooraf begin sonder 'n sondebok. Ons huweliksreis was nog nooit vervelig nie. Op 'n dag het ons toe ook 'n GPS aangeskaf. Wat die handleiding egter niks van gesê het nie, was dat die ding jou ook kan laat verdwaal, vernaam as jy nie weet hoe om die knoppies reg te gebruik nie. GPS is 'n wonderlike stelsel waarsonder 'n mens nie kan klaarkom nie, né? Ek het ook al deur ervaring geleer dat hy nie altyd vir jou die veiligste of die beste roete aandui nie, miskien die kortste. Maar dit kan jou in minder gegoede en gevaarlike areas laat beland, né? Mense het al hulle lewens so verloor. Tyd gelede by ons in die Kaap het 'n oorseese toerus met sy huurmotor van Muizenberg af lughawe toe gery op die roete wat die GPS aangedui het, maar wat met tragiese gevolge in Crossroads geëindig het. Spreuke 14 vers 12. Daar is 'n pad wat vir 'n mens reg lyk, maar dit eindig by paaie na die dood. Ander vertaling sê, daar is 'n lewenswyse wat vir 'n mens reg lyk, maar uiteindelik eindig alles in ellende. Party van julle het al gehoor van die bekende agnostiese Engelsman Thomas Huxley. Hy was jare gelede op Ierland op toer en moes verskeie toesprake tydens sy reis deur die land gaan lewer. En een oggend vroeg moes hy per perdekoets taxi van die hotel in Dublin afgetrek om 'n trein by die stasie te haal, sodat hy die aand by 'n ander afspraak kon aankom. En met die veronderstelling dat die deurwagter vir die perdekoetsier
eienaar ingelig het dat hy hom na die treinstasie moes neem, het Huxley ingeklim en met die sitslag uitgeroep, "Drive fast!" En hy was tamelik goed bekend met Dublin se landskap en het naderhand agtergekom dat hulle in die teenoorgestelde rigting ry as die stasie. En hy skreeu toe vir die drywer bo, "Do you know where you are going?" En sonder om te draai die drywer geantwoord, "No, your honor, but I'm driving fast." Om die regte pad in die lewe te kies, is nie altyd maklik nie, is dit. Dr. A.G. Visser skryf in een van sy minder bekende gedigte, Nimmer of Nou, luister wat sê hy, "Het ons die eendrag, die keuse van ons lese van ons land, nee, het ons die eendrag, die mag van ons lese, het ons die wil om te handhaaf, te hou. Hier lê die kruispad, en kort is die keuse, maklik die dwaalweg, maar lank die berou. Maklik die dwaalweg, maar lank die berou." En daarom sê die profeet Jeremia vir ons, vra na die ou paaie, vra wat die beste pad is en loop daarop, leef daar volgens. Koning Dawid het die avontuurpaaie van die lewe baie goed geken, is dit nie? As Kiewiet gedink het, 'n Von Hurston kry padkoers, dan sy nog nie van koning Dawid se avontuurroetes gehoor nie. Ongelukkig het van sy afdraaipaaie tot groot ellende en hartseer gelei, soos party van ons ook. Dawid het geweet sy GPS lei hom ook na verdwaalpaaie, wat uiteindelik in doodlooppaaie eindig. Hy het dit geweet. GPS-roetes met tragiese gevolge. Om die regte pad in die lewe te kies is nie altyd so eenvoudig nie. Ek lees onlangs weer die pragtige Griekwa gebedverwerking van Hans Du Plessis en ek dink, dis die beste raad wat ek enige digter nog ooit op papier sien vaslê het nie. Die beste raad, hoor wat skryf hy. As jy aan mekaar vir die Here bid, gaan hy jou op die regte spore sit. So salf wat jy op jou vryf, soos medisyne vir die moe lyf. Hoor nou, ek het dit heel voor in my Bybel geskryf. Vra eers, waar is die Here se pad, voordat jy jou eie ene vat. Vra eers, waar is die Here se pad, voordat jy jou eie ene vat. Jesaja 30 vers 21, hierdie pragtige woorde, wanneer julle die pad byster raak, jy verdwaal het, sal julle sy stem agter julle hoor sê, hier is die regte pad, loop hier langs, sy stem. Koning Dawid het geweet, daar's net een ware pad, wat 'n mens by 'n veilige eindbestemming kan bring. Luister na sy lofbetuiging en geloofsvertrou in die Here, soos opgeteken in Psalm 16, 'n pragtige psalm. Hy sê, dis in die boodskap, Psalm 16 vers 7, ek sal die Here prys, ek wil sy naam groot maak, omdat hy my hand vat en my op die regte pad lei. En dan weer in vers 9, by hom is ek veilig, hy hou my op die regte pad. En dan vers 11, die 2020 vertaling sê, U wys my die pad van die lewe, oorvloedige vreugde in U teenwoordigheid, lieflikhede in U regterhand vir altyd. Dis wat ons op die pad van die Here ervaar. En dan Psalm 25, ek het dit onderstreep in my Bybels, hy sê, wees vir my soos 'n onderwyser. Gee my insig sodat ek weet wat U wil hê ek moet doen. Wys my watter pad is die regte pad. Vers 5.
Leer my hoe U wil hê ek moet lewe. Laat my op die regte pad loop. Onderwysers, hier is julle werksopdrag. Hier is julle werksdefinisie, julle job description. 'n Onderwyser is iemand wat ander die pad van die lewe leer. Die pad van die Here wys. En Dawid kom vra by die Here, hier in Psalm 16, om sy GPS te wees, want dis al GPS wat hy vertrou. Dis al pad wat ware lewensvreugde bring. Dis al pad wat nie in 'n doodlooppad eindig nie. Dis al pad met 'n toekomshoop, die pad van die Here. En tog, geliefdes, is ons menslik. En ons loop elke dag met ons ingeboude GPS. Gebore, professionele sondaar. Gebore, professionele sondaar. Wat soms wispelturig 'n pad aandui, 'n pad wat baie maal 'n doodlooppad word. Soos koning Dawid se geval, die GPS van Betseba begeerlikheid, van balkon verleidelikheid, van slinkse agterbaksheid, die kortpad wat uiteindelik tot groot ellende en hartseer lei. GPS roetes met tragiese gevolge. Vra eers waar is die Here se pad voor jy jou eie pad vat. Soms, hoe ouer ek word, hoe meer waardering kry ek vir die Here se genade. Want soms kom verander die Here ons verkeerde pad in 'n omkeerpad. Want die Here boer met genade. Hy kan ons GPS-roete omswaai, soos 'n Karoo briesie laatmiddag met 'n windpomp sterk maak. Een van die mooiste voorbeelde hiervan is vir my Saul se Damaskuspad ervaring. En hoe meer ek daaroor nadink, hoe dieper betekenis kry dit vir my. In 'n sekere sin is dit ook baie van ons se lewenspad. Hoe baie maal het ons nie eens besef dat die pad waarop ons loop 'n hartseerpad en uiteindelik 'n doodlooppad is nie. Hoe die Here telkens in sy groot genade ons doodlooppad in 'n omkeerpad kom verander het. Ek dink baie maal terug aan ons plaas in die Springbokvlakte, waar ek en Kiewit getroud is, en sy my vir die afgelope 48 jaar daaraan herinner, dat ek op die grasperk voor die plaashuis, en voor al die getuienis daardie dag in April, die allervreeslikste beloftes afgelê het, wat enige man aan hoogtevrees sal het lei. Dis waaraan sy my herinner. Nou, die plaaspaadjie het van die opstal af op tussen die Sonneblomlande tot bo by die groot treinspoor geloop. En vlak ander kan die treinspoor het die groot pad na die noorde gelê, besige pad. Toe was daar nog nie die groot snelweg wat verby noorde toe geloop het nie. Nou moet ek vir u sê, my broer Gardeel, hy sit hier voor, het dan en wan van die plaashuis af weggeloop. Maar altyd in sy slaap. As hy in die middernagtelike ure die voordeur oopgemaak het, het pa of ma dit uit die slaapkamer gehoor. Dan het hulle geweet, die slaapwandelaar is weer op pad. So in sy slaap. En nie ver van die plaashuis af het die treinspoorstawe blink in die naglig gelê en ander kan die treinspoor het groot vragmotors met hulle sware vragte op pad na die noorde verby gegaan. Dit was 'n gevaarlike pad, veral
in die nag. En pa dan opgestaan en agterna geloop. En my broer saggies in die skouer gevat en hom laat omdraai. Die ou mense het geglo, mens moet nie daardie tyd iemand wat in sy slaap loop skrik maak nie, want dan kan hy in 'n hartaanval doodgaan. Soms wonder ek of so slaaploop nie goeie medisyne vir party huwelike sal wees nie. Die Here weet, dat op die lewenspad wat ons soms loop, daar is treinspoorgevaar is, wat voor in die donkerte lê en wag. Aan die ander kant die treinspoor groot voertuie wat met hulle sware vragte verbyjaag, en vir enige mens in 'n pad van die dood kan verander. Dan kom die Here in sy groot liefde en genade, en hy werk altyd saggies, en hy draai ons om, dat ons weer die pad huis toe kan kry. Die Damaskuspad is 'n blindwordpad, waar die donkerte aan die lig van jou oë kom vat. Die Damaskuspad is 'n omdraaipad, waar die lig en die donkerte aan jou siel kom vat. Die Damaskuspad is 'n Emmauspad, waar jou oë en jou siel aan spykerhande vat. U weet dat die pad van die lewe nie altyd 'n maklike pad is nie. Daar is vandag soveel hartseer en ellende waarin die mens gedompel word. Behalwe die armoede en geweld is daar soveel teleurstellings en mismoedigheid wat 'n sluier oor ons lewensvreugde wil trek, ons hoop, ons verwagtinge. Iemand het gesê, as ons bid moeg, Here, voor U kom kniel, sodat U ons hart se huil kan stilmaak. Dis soms die pad van die lewe. Ons pad met die Here is ook nie altyd 'n maklike pad nie. Daar's 'n vyand wat weet sy tyd raak min. Sy generaals en sy manskappe het hy versigtig gekies met jare se intense opleiding. Manne wat verslaaf is aan geweld, bedrog, leuns, misleiding, vals aanbidding, sielsvernietiging. Dis sy manne. Hulle wil nie ons aanbidding van ons wegvat nie. Nooit. Hulle verkies eintlik as ons met al die profesieë goed bekend is. Ons tiendes betaal. As ons die gesondheidsboodskap haarfyn toepas, as die review en ministry tydskrifte op ons koffietafel spruit. Hulle hou daarvan. As ons die juweelkussie by ouma Grootjie se gesangeboek in die solder gaan bære. As ons die skaduwee, die tipe in plaas van Jesus deel van ons aanbidding maak. Hulle gee regtig nie om nie, solank ons fokus nie op Jesus is nie. Hulle sal nog luister na ons, moet ek gaan met leë hande treur sang. Maar die dag, geliefdes, as die Here ons verkeerde pad in 'n omkeerpad verander het, en ons sing met berouvolle, dankbare harte, turn your eyes upon Jesus, look full in His wonderful face. Dan soebat die demone van vooraf vir die wegraping na 'n trop varke wat die see induiwel. Solank ons Jesus ons GPS in die lewe is, solank ons lewensingesteldheid in hom is, solank ons die persoon en nie die skaduwee omhels nie, solank ons fokus op hom gerig bly,
Die pad van die Here is alpad met 'n veilige eindbestemming. Soms vra ons, waarom Here? Soms, hoe lank nog, Here? Soms, ek is bang, Here. Soms kan U nie gekeer het nie, Here. Dan vergeet ons baie maal dat die Here saam met ons hier by ons is, want ons loop op sy pad. Ek dink aan die 2 Emmausgangers wat met swaar harte daardie Sondag al die pad van Jerusalem af teruggeloop het huis toe. Kan jy indink? Hulle drome aan skerwe, hulle groot verwagting van die lang verwagte Messias wat verlossing sou bring, waarna hulle so uitgesien het, alles te vergeefs. En die pad huis toe het vir hulle nog nooit so lank gevoel nie. Al het die vreemdeling wat by hulle aangesluit het, dit daarom draagliker gemaak en hulle moet probeer inpraat. Hulle wanhoop en verslaanheid het hulle verblind vir wie regtig saam met hulle op die pad was. Verhinder ons hartseer en moedeloosheid soms dat ons Jesus op ons pad raak sien. Dit was Sondag, dieselfde dag wat Jesus triomfantlik uit die graf uit opgestaan het, en by die hemelpoorte was 'n rooi tapuit vir hom uitgelê. Die ontelbare verwelkomingsbaniere het so ver as die oog kon sien deur die hele heelal gewapper. Die oorwinning is behaal, die vyand is verslaan. Die hemelwesens het almal in groot afwagting vir die seun van God staan en wag om sy triomfantelike intog te maak. Na 33 jaar weer terug, oorwinnaar. Maar Jesus weet van 2 harte wat oorloop van teleurstelling en hartseer. Hy weet van 2 harte wat huil oor verwagtings wat totaal verpletter is. En terwyl die rooi tapuit van sy triomfantelike intog wag, kies Jesus die grondpad van die mense teleurstelling om vertroosting te bring. Hulle Emmauspad word 'n pad van die Here. Die Bybel sê, en ek hou van hierdie gedeelte, later het hulle by Emmaus aangekom, toe sê Jesus vir hulle dat hy moet verder stap, en die 2 mans het dadelik gesê, nee wag, kom bly asseblief vanaand by ons oor, die son is al besig om te sak, net nou is dit donker. En soos in die verhaal van Josef en sy broers, wag die leser in antisipasie, wanneer Jesus homself aan die 2 Emmausgangers gaan bekendstel. Wat 'n vreugdeservaring. Toe hulle later die aand uitvind, Jesus leef, hy leef, hy leef. Die Bybel sê, hulle was oorstelp van vreugde. En Jesus se tafelgebed het nog aan die brood gevat, toe vat die 2 Emmausgangers opgewonde die pad terug Jerusalem toe. Dis wat gebeur as Jesus se mense droefheid in vreugde verander, jou teleurstellings in hoop. Dis wat gebeur as Jesus se mens se lewenspad weer vreugdevol maak. As Jesus jou Emmauspad omdraai en jou saam met hom op die pad van die Here laat loop, vir Jesus gaan dit nie oor die brood of die blyplek nie, vir hom gaan dit oor die mens, oor die sondaar. Liewe vriend, miskien is jy iewers op jou Emmauspad van hartseer en teleurstelling vanmiddag. Wat jy miskien nie weet nie, is dat Jesus al hierdie hele eindpad saam met jou loop, deur al jou teleurstellings. Hy ken dit, hy ervaar dit, hy dra dit. Die son is besig om te sak.
en is net nou donker. Wil ons nie ook, soos die Emmausganger sê, Here, kom bly asseblief vanaand by ons oor. Vertel hom van jou hartseer. Vertel hom van jou teleurstellings. Hy sal luister. En wie weet, miskien as hy sy hande van hartseer en van pyn vir jou wys, sal jy ook teruggaan op jou pad van pynervaring met 'n vreugdeslied in jou hart. Want dit is die pad van die Here. Amen.